Ons storie begin in 1625 in die dorpie Biarn in Gascogne, ergens in die suide van Frankryk. So. Gaan jy oor? Nou wil jy nog volop voorgaan, jy's 'n edelman. Kom ons kyk hoe hanteer jy dit. Jy's so min 'n edelman as wat ek 'n pink olifant is. Dit is 'n belediging. En wat gaan jy daaromtrent doen? Nog Stadig, man. Hey, na. Hoe stadig. Trek terug jou woorde. Bravo, uitstekend. Jong man, jy's 'n briljante swartvegter met perfekte tegniek. Jou hantering van die swart is ongelooflik en dit nogal in 'n ou dorpie soos die. Dis vir my 'n groot eer om jou te ontmoet. Baie dankie. Mag ek vra waar u vandaan kom? Parys. Het u gesê Parys, meneer? Dit is wonderlik bly hier in Parys, meneer. Dis reg, seun, ek is deel van die koninklike wag. Maar dit beteken mos u is onder bevel van meneer Terwiel. Dit lyk my so waar jy ken hom. Ha, ha, heeltemal korrek, maar ek sal moet groet. Ek het 'n belangrike afspraak. Waar nogal? Ek gaan besoek aflê by meneer Brackenjan, 'n belangrike figuur in Biarn. Weg is ons. Wie? Die man is so waar hier. Hoekom het so 'n belangrike man 'n afspraak met my pa? Ek kan nie glo hy is een van die koning se musketiers nie. Gaan na meneer Trewiel en sê vir hom dat ek sy vrygewige aanbod aanvaar en dat die betrokke persoon na wie hy verwys binnekort sal arriveer. Nou goed meneer, ek doen dit onmiddellik. Ek is seker meneer Trewiel sal verheug wees oor die goeie nuus. O, ek verstaan dit glad nie. Dit klink asof my pa van meneer Trewiel baie goed ken, maar hy het nog nooit sy naam voor my genoem nie. Ek wonder wat hier aangaan. Dit was 'n voorreg om u te ontmoet meneer. Wag, wie is jy nou eintlik seun? Ek is maar net Kom ek raai so 'n bietjie jou seun. Jy's een van die werkers hier, meneer Brackenjan het jou geleer hoe om 'n swart te hanteer. Ja, mens kan seker. Tot sins seun, ek moet onmiddellik na Parys om 'n belangrike boodskap oor te dra. Dit was baie lekker om jou te ontmoet, seun. Weg is ons. Ek is nie 'n plaaswerker nie. My naam is Brackenjan, meneer. So jy is vasbeslote om hom Parys toe te stuur. Daar is geen toekoms vir ons seun in hierdie dorp nie. Ons kan nie meneer Trewiel se aanbod van die hand wys nie. Ons seun se talente sal nooit hier tot hulle reg kom nie, maar as hy deel word van die koninklike hof, het hy die geleentheid om dalk eendag bevorder te word tot musketier. Maar ek is altyd so eensaam sonder Brackenjan. Ja, ek is bevrees ek gaan die mannetjie ook baie mis. Dis nog nie Sondag nie. Vir wat moet ek die klere aantrek? Want dis 'n spesiale dag, jy sal sien. Toe kom nou. Ha, maar ma, alles is nou splinternuut. Hy lyk nes 'n regte edelman. Sedert die eerste veldslag van Hendrik IV was hierdie swaard soos 'n getroue vriend aan my sy. En jy moet hierdie kosbare swaard met verantwoordelikheid en respek hanteer. Verdedig jou lewe, die lewe van die koning en die eer van Frankryk. Ek sal. Ek verstaan nie. Wat gaan hier aan? Sal pa vir my verduidelik wat dit nou als beteken? Ons stuur jou Parys toe. Meneer Trewiel sal jou onder sy bevel plaas in diens van haar majesteit. Wat? Het pa gesê Parys? Ma, is dit regtig waar? Regtig? Ja. Ek kan my ore nie glo nie. Ek gaan so waar alleen Parys toe. Maar wat is dan fout as jy nie bly nie? Natuurlik is ek bly dit het als net so skielik gebeur. Wel, ek dink is belangrik dat 'n mens self jou geluk moet gaan soek. Wat bekeer? Moet asseblief nie huil nie, jy moet trots wees op hom. Vergeef my. Jou nuwe perd staan reeds vir jou wag. Wonderlik. Pa, jy so waar aan alles gedink. Goeieste. Is dit my perd daar? Ja, dit is Roftie. Die perdjie is nou wel nie opreg geteel nie, maar hy was nog altyd baie lojaal. Wow, stadig. So ja, dankie. Pa moet mooi na maar kyk en onthou, ek is lief vir julle twee. Ons is vir jou ook lief, Brackenjan. Sorg dat jy hierdie brief goed bewaar en by die regte persoon aflewer. Ah, meneer Trewiel van jou getroue vriend. Ons is jarelank al vriende. Sê ek sê groete vir hom. Ja, goed pa, ek sal. Brackenjan, my kind. Ja, Kyk mooi na jouself. ek beloof ek sal versigtig wees. Ons seun word nou groot. Hey, jy gee panna voor, jy blokkeer die pad en ek is baie haastig. Hierdie dom plaasarbeiders respekteer ook niemand nie. Wel, dis jou probleem, meneer. Ai! Het jy nooit goeie maniere geleer nie, jou imbesiel? Vir wat moet ek nog 'n pad gee sodat jy kan verbygaan? En ek is ook geen plaasarbeider nie, het jy gehoor? Hierdie dorpie lyk dan na 'n stad. En dis seker die herberg waarvan my pa gepraat het. Dis pragtige stalle wat julle hier het. Goeiedag. Hallo. Ek sal dit waardeer as jy 'n oomblik kan afstaan om te sorg dat my perd 'n lekker skoon stal en 'n bietjie vars water kry, vriend. Goed, ek sal kyk wat ek kan doen, meneer. Maar Roftie, jy verdien om goed uit te span. Ek het jou baie hard laat werk vandag. En dit klink vir my asof jy geselskap het. En dit? Dit is jy. Jy is dieselfde perd van net nou. Meneer, weet jy dalk aan wie hierdie perd behoort? Ja, hy behoort aan iemand wat hier by die herberg oorbly. Wel, kan jy onthou hoe hy gelyk het? Het die man dalk 'n dun swart snorbaard gehad? Ek sou graag wou help, meneer, maar ek het net die lyfknegt gesien wat die perd hiernatoe gebring het. Lyfknegt? Maar die man was dan alleen. Ek eet my hoed op as hierdie perd nie syne is nie. Miskien kan die herbergier my sê wie hy is. Die plek lyk erger as 'n vakhok. Ek is jammer, my heer, maar dit is die beste herberg in die omgewing en dis ook nie so opsigtelik dat iemand hier sal herken nie. Nou goed dan. Ek sal nou ongelukkig iets moet doen wat my dwars in die krop steek, maar ek moet weet wie hierdie vreemdeling is. Ek was reg, dit is hy! O ja, daar's nog iets. Het jy met Milady gepraat? Al die reëlings is reeds getref en Milady sal op die korrekte tyd arriveer, my heer die graaf. Sst, imbesiel, hoeveel keer moet ek nog vir jou sê om my nie op my naam of titel aan te spreek nie? Ek het 'n vreemde gevoel dat hierdie mure dalk oor Dink jy so? Ek's baie jammer, meneer, maar aandete is nog nie gereed nie. Ons sal dit binnekort bedien. Ag nee. Ek sal maar net moet wag, maar dalk kan u my help. Natuurlik, meneer, as ek enigstens kan. Maar kan u my dalk sê wie is die man in die kamer reg langs my? Ek het hom nog nooit voorheen gesien nie. Ek ken hom glad nie. Hy is maar net nog iemand soos jy wat hier oorslaap. Ek moet weet wat is die man se naam. O aarde. Dis hy. So, jy wil weet wat my naam is. Ek het geweet ek sal jou kry. Ons sal moet veg tot die dood. Haal daai swaard van jou uit, meneer Snorbaard. Wat het jy gesê? Niemand noem my Snorbaard nie. Dis baie voorbarig. My naam is Rushford. Wat is jou probleem, meneer? Is jy dalk bang? Dis nie die optrede van die heer nie. O, nee. Ah! Goeie aarde, die man weet hoe om 'n swaard te hanteer. Seun, ek dink jy's in die moeilikheid. Dalk moet jy om verskoning vra, anders is dit die einde van jou. Dit was ongelooflik, seun. Ja, jy weet nogal hoe om 'n swaard te hanteer. Wel, het ons weer nou klaar gespeel of is jy te veel van 'n laghart om jouself te verdedig, Snorbaard? Dit lyk my ek sal maar die wiel aan die rol moet sit, né? Anka! Miskien wil jy eers gou daaroor nadink, seentjie. Waarom sal ek dit wil doen? Nou goed, dra dan die gevolge. Stadig! My heer, u kan hierby betrokke raak. Nee, het u dan vergeet dat Milady nou enige oomblik hier kan arriveer? Ek moet eers hierdie saak afhandel. My meubels! Wat op aarde gaan ons doen? Milady is hier. Of verskoon my, my heer, sy is hier. Milady het gearriveer. Nou goed, hou jy so lank hierdie mannetjie besig terwyl ek buite toe gaan om met haar te gesels. Waarvoor wag jy? Toe, kom nou. Jy moet kom help. Liewer nie, ek is baie dom. My heer sal jou goed beloon. Daai mannetjie lyk vir my na moeilikheid. As ons toe net 'n bietjie saamwerk, is dit die einde van hom. Ons sal nou klaar speel met hom, my heer. U kan gerus maar gaan. Ek moet nie speel hierdie kapokhandjie kort 'n goeie losang. Ek maak so, my heer. Lafaard! Ek sou graag self na hom wil omsien, maar ek het belangrike sake om af te handel. Dis my eer wat hier op die spel is en daarvoor gaan julle twee sterf. Ek is jammer, meneer. Vergewe my, spaar asseblief my lewe. Ek vertrou het sal genoeg wees om al die uitgawes te dek, milady. Dankie, Rochford. Goeienaand. Kom aan, weg is julle. Is alweer jy, né? Maar ek gaan nie my tyd met jou mosie. Gaan sê jy vir jou baas ek wag vir hom as hy mans genoeg is om terug te kom. Keer hom voordat hy laat is. Wat gaan met jou? Stadig. Hou nou op, ek gaan jou nie seermaak nie. Hou nou op, bly net kalm. Jy gaan niks oorkom nie. Wat is jou probleem? Wat doen jy? Jy het my pa se swaard gebreek en jy gaan betaal. Dis nou genoeg, ons wil hom nie doodmaak nie. Reg, my heer. Of wat doen die ou met so baie geld aan hom? Wat nou? Ons moet die meeste van daai geld vir die herbergier gee vir al die skade wat ons aan sy plek berokken het. Het lyk my nie ons vriend gaan dit meer nodig hê nie. Is jou geld vir al die skade. Dankie, vriend. Wat steek hy nog vir ons weg? Hier so waar 'n brief, my heer. 'n Brief, sê jy? Dis interessant. Ja, dis geadresseer aan meneer Treville. Dis belangrik om in Treville se goeie boekies te wees. Sorg dat ons vriend in die herberg kom. Goed, my heer. Ek glo dit nie. Hoe kon jy my swaard gebruik as deel van jou kombuisgereedskap? My pa gaan my nek omdraai as jy ooit hiervan te hore moet Ek moet kom. sê, dit lyk nie vir my of meneer dit ooit weer kan gebruik nie. Daarom het ek toe maar besluit om dit te gebruik. Miskien moet jy liewer eers hierna kyk. Ek betaal hiervoor. Ja, meneer. Is u baie seker dis die regte bedrag? Maar ek het nie soveel by my nie. Die rekening sluit als in, meneer. Die bedrag is vir 'n skoon kamer, 'n ordentlike bord kos en ook al die items wat jy beskadig het. Ek is jammer, meneer, maar ek sal u nie kan betaal nie, want ek het nie 'n enkele sent by my nie. In daai geval moet ek ongelukkig jou perd hou totdat jy my kan betaal. Asseblief, my perd is al wat ek oor het. Ek wil nie jou perd wegvat nie. Ek wil dit net hou as waarborg totdat jy kan bekostig om jou rekening hier te betaal, meneer. Dis al. Ek is jammer, Roftie, maar jy sal 'n rukkie hier moet bly totdat ek jou weer kan kom haal en ek gaan jou mis. Totsiens, my vriend. Ek vorder nie juis baie goed nie. Parys is baie verder as wat ek gedink het. Ai! Kyk waar jy ry! Ek is nou sopnat gespan. Maar waarheen dink jy gaan jy miskien? Stop onmiddellik jou koets. Is jy nou blind? Het niemand jou geleer om te kyk waar jy ry nie? Dalk moet jy liewers kyk waar jy loop. Staan jy aan kant toe, anders is jy so plat soos 'n pannekoek. Wat dreig jy my dalk? Sê jy jammer of ek slag jou lewendig af. Wat is daai? Noem jy dit 'n swaard? Ek het vergeet. Sal julle nou ophou stry? Natuurlik. Wie is dit? Ek voel soos 'n idioot. Sal julle asseblief ophou baklei? Ek vra om verskoning namens my koetsier. Jy hoef nie, dis alles my skuld. Kyk hoe lyk jy? Staan stil. Moenie moeite doen nie, is regtig nie so erg nie. Dis geen moeite nie, meneer. Ek dring daarop aan. Kyk net hoe vol modder het die koets jou gespan. Nee, asseblief, ek maak hier niks nie. Dan drink daarop aan dat ek jou ten minste vergoed vir al jou ongerief. Ek is jammer, maar ek gaan nie toelaat dat jy my betaal nie. Jy verstaan verkeerd. Ek sal baie bly wees as daar enigiets is waarmee ek jou dalk kan help. Wel, daar is eintlik iets. Kan jy my wys in watter rigting lê Parys? Ek het so effens verdwaal. Maar het is nogal so snaaks. Jy is al reeds in die buitewyke van Parys, jong man. Wat? Is ek in Parys? Regtig? Kyk 'n bietjie om. Ek glo dit nie. Die eerste ding wat ek moet doen is om vir my 'n goeie swaard te kry. Aha. Is daar iets waarmee ek kan help? Ja, ek stel belang in 'n swaard. Kom gerus in en kom kyk, maar hulle is redelik duur, meneer. Maar ek sien, baie dankie. Brakanjan het sy eerste nag in Parys deurgebring sonder 'n enkele sent op sy naam, terwyl hy sy bes probeer het om sy pa se kosbare geskenk weer reg te maak. Hey, wat dink jy doen jy daar? Ek probeer net om hierdie swaard reg te maak, meneer. Ek loop nou eers. Wag eers. Jy is nie van hierdie gewees nie. Wanneer het jy in Parys aangekom, seun? Vandag. Ek bly eintlik in Béarn. Is dit so? Jy het daarom genoeg geld by jou. Maar waar bly jy? Nêrens nie, meneer. Ha, dit klink nie vir my reg nie. Jy het nie eers 'n adres nie. Kom hier. Nee, wag eers. Ek moet jou arresteer. Staan stil. In die naam van die Koninklike Hof. Alle vreemdelinge wat agterdogtig lyk moet gearresteer word. Kom terug. Waarheen gaan jy? Wat? Hey, oppas, kyk wat jy doen. Hey, jy daar. Ek bad nie gewoonlik met my klere aan nie. Goeiste, ek is jammer, ek het nie geweet jy's daar nie. Nou, dis alweer daai mooi enetjie. Hallo, dis so waar jy. Jy het jou mooi sakdoekie in die pad laat val en toe Jy's sopnat en dis alles my skuld. Ek is regtig baie jammer, meneer. Oh, dankie, as jy nie omgee nie, gaan ek nou eers 'n bietjie flou word. Hy het flou geword. Hy is seker baie honger. Ek sal moet gaan help. Ek is lief vir jou. Meneer, is tyd om op te staan. Nie nou nie, skatlam, wat van nog ou seentjie? Môre. Huh? Wie is jy? Wat het jy aan jouself gedoen? Jy was baie mooier geweest. Ek is baie bly as jy so dink. Ek is Juliet se oom. My naam is Bonancieux. Jy kan maar gerus nog 'n bietjie slaap, dan bring ek later vir jou jou ontbyt. Ai, waar is ons? Huh? Weet jy werklik nie waar ons is nie? Ek het vergeet. Maar natuurlik is Parys! Juliet het my gevra om vir jou te sorg, want sy het 'n afspraak by die paleis. By die paleis, sê jy? Ja, my niggie werk in die paleis. Sy is haar majesteit se persoonlike kamermeis. Aha, nou verstaan ek hoekom sy so 'n verfynde en hoflike dame is. Wat is dit gaan nou aan? Kom aan, ons kan dit nie misloop nie. Maar waarvan as jy iets oorkom? Nog nooit nie uitbarstings van hierdie aard verskaf my groot plesier. Kom aan, dan wys ek jou wat daar onder aan die gang is. Huh? Dit pla my nie wat aan die gang is nie. Ai, ek kan mos nie so iets sê nie. Gaan hierdie pad uit. Jy waansinnige idioot. Die kardinaal se wagte weet hoe om 'n swaard te hanteer. Die musketiers en die kardinaal se wagte kom glad nie oor die weg nie. My drinkgewoontes het niks met julle uit te waai nie en ek wil julle nie seermaak nie. Wat het jy gesê? Jy is 'n lafaard. Ek daag jou uit tot 'n tweegeveg. Stadig nou, anders het jy net nou slegte spysvertering. En niemand wat sy lewe liefhet sal dit waag om so met Athos te praat. Moenie 'n woord glo wat hy sê nie. Hy is die gevaarlikste van die drie musketiers. Daar kom dit nou. Waaroor bære jy nie liewer die ou messie voordat iemand seer kry nie? Jy kan daarvan vergeet. Jy is werklik baie dom. Ja goed, as jy dit so verkies. Ja, kom. Waar is ons begin? Wat van so iets? Verraaier. Hy wag het nooit 'n kans gehad nie. Vat so stadig nou. Kom. Kom hy. Daai pabroeke is 'n verleentheid vir my, Vladimir. Ek wil hulle nooit weer voor my oë sien nie. Raak van hulle ontslae. Natuurlik, U Eminensie, ek doen dit onmiddellik. Dit skeel my min as hulle met Treviel se musketiers wil beklei, maar elke keer wat hulle verloor, word ek bespotlik gemaak. Mense lag vir my en nie vir hulle nie. Hoor jy my, Vladimir? Ja. Verstaan jy hoekom jy van die musketiers ontslae moet raak? Ek sou sê dat as die musketiers uit die pad uit is, sal sy majesteit die koning u wagte in sy diens aanstel. Is dit korrek, U Eminensie? Dis korrek, ja. En as sy majesteit hulle eerlikheid betwyfel en die volk hulle haat, is dit hulle einde. Dit klink goed, maar hoe gaan jy dit uitvoer? Dis maklik, U Eminensie. Ek sal iemand kry wat die regte bedrag help. Ek het nog nooit so 'n groot en sterk man gesien wat so goed kan beklei nie. En jy het hom nog nie eers 'n swaard sien hanteer nie. Net sy twee beste vriende kan dit waag om met hom te kompeteer. Almal in Parys weet wie hulle is. Hulle is bekend as die drie musketiers, maar hulle name is Porthos, Athos en Aramis. Ja. Verskoon my, meneer. Maar asseblief kyk waar jy loop. Wat doen jy? Verskoon my, meneer. Oh. Daai ou was Porthos die musketier. Wat? Oh. Jy het 'n baie groot fout gemaak. So wat nou? Ons wou hulle maar net 'n bietjie skrik maak. Maar toe gaan julle 'n bietjie te ver en toe ruk het hand uit, nie waar nie? Mhm. Julle onverantwoordelikheid plaas ons in 'n baie groot verleentheid. Ek verbied julle om weer met die kardinaal se wagte slaags te raak. Maar ek wil nou nie met u argumenteer nie, meneer, maar dit was hulle wat die geveg begin het, was nie ons nie. Wel, as hulle die geveg begin het, verander dit die saak. Dis my opdrag dat julle julleself moet verdedig in enige situasie. Die musketiers moet reg laat geskied en altyd hulle eer beskerm. Reg so? Ja, u is reg. Natuurlik, my heer. My heer, ek dink ons het 'n probleem. Het ek jou nie uitdruklik gevra om my onder geen omstandighede te steur nie? Ja. Brakenjan word nie so maklik uitverlê nie. Dis 'n jong ouetjie. Al is hy nou nie een van ons nie, dink ek ons moet dalk iets doen. Ek dink ons moet dit met die kaptein gaan bespreek en hoor wat hy te sê het. Kom. Wie het die geveg begin? En wie is daai jongman wat stoksiel alleen kans sien vir die wagte? Maar ek het regtig geen benul nie, maar ek het hom op 'n stadium hoor skree. Niemand gaan vir Brakenjan uitoorlê nie. Brakenjan? En hy sien swaar kans vir Wiedemer se wagte. Ja nee, daai mannetjie weet hoe om 'n swaard te hanteer, dis verseker. Ja, hy is beslis een van die bestes. Miskien moet ons vir Brakenjan vra of hy nie ook 'n musketier wil word nie. Goeie idee, gaan haal hom. U sal nie spyt wees hieroor nie. Hy is beter as daai idiote, maar ek sal hom wys. Ja! Wag! Waarheen is u op pad, meneer Wiedemer? Ek het jou 'n vraag gevra, meneer. Sorg dat jy pad gee, Athos. Jy het niks hier te doen nie. Daai ouetjie is tog nie een van julle nie, is hy? Nog nie, maar hy sal binnekort wees. Hy wil ook 'n musketier word en ons drie voel dit is miskien 'n baie goeie idee. Wel toevallig gee ek nie 'n duit om wat julle drie van hom dink nie. Sover as Brakanjan nog nie 'n musketier nie. Hy het die wet oortree deur sy swaard te gebruik. Luister, ek stem glad nie saam nie. Verskoon my asseblief. Mag ek jou wapen vir 'n oomblik leen? Kyk gerus goed hierna, meneer Wiedemer. Nou maar goed. Ek veronderstel dit is die wapen waarvan jy praat, Wiedemer. As jy mooi kyk, sal jy besef die swaard is nooit eers verwyder uit sy skede nie. Hoe kan jy hier staan en my in die gesig vat? Jy's 'n groot verleentheid vir my. Veral as jy die koninklike wag se naam so beswadder, Wiedemer. En dan is jy nog die leier. Ek vra om verskoning, U Eminensie. Ek gee my woord, dit sal nooit weer gebeur nie. Ek is siek en sat vir verskonings. Ek sal self die probleem oplos. Jy sal betaal vir jou onbekwaamheid en jou swak gedrag. Maak dat jy wegkom voor my oë. Ja, U Eminensie. Daai musketiers gaan binnekort uitvind dis gevaarlik om speletjies te speel met kardinaal Richelieu, baie gevaarlik. Jy is net so goed soos jou pa met die swaard. En jou familie kan trots wees op jou. Ek wat dink jy doen nie, meneer Treviel? Ek is mos nie meer 'n kind nie. Maar natuurlik nie. Ek dink maar net aan jou as my eie seun. Jy moet asseblief nie dink dat ek jou nie respekteer nie. O nee, dit gaan heeltemal oor iets anders. Wat is die probleem? My pa het vir my 'n brief gegee wat ek vir u moes bring, maar ongelukkig het iemand dit by my gesteel. By jou gesteel? Wie was dit? Die ou het 'n swart snorbaard gehad. Interessant, 'n swart snorbaard sê jy. Wel, dink jy dis by jou gesteel omdat jy dit dadelik hier moes aflewer? Ek weet nie, meneer Treviel. Vergeet dat ons twee kan later daaroor gesels. Waarom gesels ons nie oor iets anders nie? Kom sit gerus, dan vertel jy my van jou pa. Dit sal vir my 'n voorreg wees, meneer Treviel. Mag ek maar regtig hier langs hier sit? Maar natuurlik. Het jou pa jou nie vertel hoeveel jaar ons twee al vriende is? Wonderlik. Lyk my nou so nie wel. Jou pa en ek is feitelik soos broers. Hy het lank gelede my lewe gered. Het hy? Hy het my niks daarvan gesê nie. Ja, hy het. En ons twee het baie lank gelede 'n eed geneem dat ons ons lewens sal opoffer vir Frankryk. Julle twee het ware eed geneem. En voor ek vergeet. Die swaard is vir jou, seun. Dis fantasties. Ek wou gister 'n nuwe een koop, maar dit was te duur geweest. Dis hier afgelewer deur 'n beeldskone jong dame wat gevra het dat ek asseblief die swaard vir jou moet gee. Ek sal haar nooit kan terugbetaal. Wie is hierdie dame, my vriend? Ek wens ek het self geweet, meneer. Maar sy het vir my hierdie mooi sakdoekie gegee. Dit ruik soos vars blomme. Miskien verskil jy tog van jou pa. Wat het u nou net gesê, meneer Treviel? Niks nie. Ek het sommer net hard. Ek het 'n appeltjie te skou met daai swart snorbaard. Ja! Wat dink jy doen jy? So ja, ek is regtig baie haastig. Jammer, meneer. Jy gaan nêrens heen nie. Wat is jou probleem? Ek verwag respek van jou, jongman, anders sal ek jou moet uitdaag tot 'n tweegeveg en dit gaan baie onregverdig wees. Nee, ek is nie bang vir 'n tweegeveg nie, maar dan sal jy baie vinnig moet besluit want ek is nou haastig. Besef jy wat dit beteken? Ja, noem net die tyd en die plek en ek sal kom. Goed dan, by die ou Dominikaanse klooster so 12:00 vanmiddag. Ek sal daar wees, meneer. Moenie dat ek vir jou staan en wag nie. Waar jy dit gekry, Athos? Ek het lanklaas so 'n goeie stukkie leerwerk gesien. Is regtig baie mooi. Maar ek is bly jy hou daarvan. Ek het dit net gister aangeskaf. Die vakmanskap is baie indrukwekkend. Jy moes beslis 'n fortuin hiervoor betaal het. Ha, dink jy miskien ek's van geld aan mekaar gesit? Dit was spotgoedkoop. Dit was maar net los. Dis nog genoeg. Jy gaan dit vuil maak met daai smerige pote van jou. Ontspan tog, Athos. Dink jy ek kan miskien gou kyk hoe lyk die belt onder jou baadjie? Nee, jy kan nie. Los my baadjie uit. Wat los jy nie ander mense se goed uit nie? Ek kan nie stop nie. Waar is ek? Moet die goed pad uit nie sien nie. Los my, wat doen jy? Waar gaan jy? Eina, ek is nie meer daar. So. Huh? Jy geweet die helfte van jou belt is weg, Athos. Dit lyk baie snaaks. Oho. Baie dankie hiervoor, Brakkanjan. Skaam my mors dood. Nou kan 'n mens verstaan hoekom was dit so goedkoop. Maar as jy nie 'n hele belt kan bekostig nie, vir wat koop jy dan een? Hou jy liewer jou neus uit my saak uit. Ek het niks verkeerd gedoen nie. Wat gaan met jou aan? Dit was dat jy nog 'n snuiter is nie dat ek jou sommer nou uitgedaag vir 'n tweegeveg. Wel, ek is gereed vir 'n tweegeveg. Wat? Jy kan nie ernstig wees. Luister Athos, het jy bedoel wat jy gesê het of daag jy almal links en regs uit en daar hol jy weg toe? Ek het nie heel dag tyd om te wag nie, jy sal moet besluit. Jy gaan daai woorde nog berou. Jy kan die tyd kies en dan ontmoet ek jou agter die Dominikaanse klooster. Ek ontmoet jou daar om 12:30. Au revoir. Jou poesie is beeldskoon, Aramis. Elke keer wat ek dit hoor, voel dit vir my asof ek in die paradys is. Sal jy asseblief weer vir my een voordra? Liewer nie, my liefste. Net nou raak jy moeg vir my en dit sal 'n groot ramp wees. Net enetjie asseblief. Poesie is nes wyn, my skat. Selfs die beste smaak gaan verlore as jy te veel daarvan kry. Nie waar nie? Jy toer alweer met woorde. Ek weet nie hoe kry ek dit reg om altyd onskuldig in die moeilikheid te beland nie. Stadig. Oh, ek is jammer meneer, maar ek wonder nou, maar mag ek miskien vir jou 'n vinnige vraag vra? Ja, wat is dit? Maar waaroor is jy so ontsteld, meneer? Sit onmiddellik jou swaard terug in sy skede. Jy is in die teenwoordigheid van 'n dame. Oh, jammer, ek het julle gesteer. My naam is Brakkanjan. Moenie vir die jonge heer kwaad wees nie. Hy het niks verkeerd gedoen nie. Jy hoef my nie te beskerm nie. Lyk my sy hou sommer van my ook. Brakkanjan, ek daag jou uit tot 'n tweegeveg. Wat? Wil jy regtig vir my beklei? Die mannetjie het geen maniere nie. Ek gaan nie toelaat dat hy so optree voor 'n dame nie. Wel, ek het een so teen 12 en dan het ek nog een so teen 12:30. Dit beteken ons twee geveg is aan vir 1 uur. 1 uur is uitstekend. Ek kry jou agter die ou klooster. Mhm. Hey, Porthos, wag eers. Porthos, Athos. My vriende, almal vir een en een vir almal. Hoekom kry ek die gevoel dat ons drie vir dieselfde rede na mekaar soek? As ek reg is, ek sê ons het al drie 'n probleem. Ja, ek is bevrees Athos is reg. Jy kan eers gesels. Ek het 'n sekondant nodig teen 'n arrogante snuiter. So jy het ook 'n twee geveg al vanmiddag. Wat? Dit beteken ons het al drie sekondante nodig, nie waar nie? En wie is jou opponent, Porthos? 'n Strande snuiter met die naam van Brakanjan uit Beaard. Huh? Maar dit is teen wie ek gaan beklei. Ek glo dit nie. Wanneer begin jou geveg? 12:30. 1 uur. My geveg begin 12 uur. Klink asof Brakanjan teen ons al drie wil veg, een na die ander. Man is stapel gek. Daai snuiter het geen idee waarin hy hom begewe het nie. Aramis, ek dink nie ons hoef ons te kommer oor daai mannetjie nie. Ek dink hy oorskatWel, ons sal binnekort weet of jy reg is daaroor, Athos. En toe die groot klok bo kan die Dominikaanse klooster 12 uur slaan, was Brakanjan juis op pad om sy eerste opponent Porthos te ontmoet. Jy het toe uiteindelik opgedaag. Ek het mos gesê ek sal 12 uur kom. Ek kan nie glo dat jy so iets wil wag nie, Brakanjan. Huh? Of wat nie? Jy ken nog glad nie vir Brakanjan nie. Ek sien kans vir enige twee geveg. Waarvoor wag ons nog? Is jy seker jy sien kans hiervoor? Ag kom aan, jy mors my tyd. Dis seker jou eerste twee geveg, nie waar nie? Huh? Twee gevegte het sekere erekodes. Elke vegter het twee sekondante nodig. Wat se goed? Ek het nie geweet nie. Mag ek my nou aan jou voorstel? Maar wat gaan nou? Dis dan die ander twee wat ek uitgedag het. Aangesien dit duidelik is dat jy geen benul het van die reëls van 'n tweegeveg nie en ook geen sekondante het nie, het jy nou die geleentheid om die saak weer te oordink. Oh, dit lyk my dan meneer het 'n besering. Is dit baie seer? Ek het iets hier wat baie goed is vir die pyn. Wat so goed? Hierdie salf sal die pyn onmiddellik verlig. Smeer gerus 'n bietjie aan. Baie dankie, maar ek kan dit nie aanvaar nie. Nou waarom mag jy nie? Ons is hier om 'n tweegeveg te veg en ek kan nie hulp aanvaar van 'n teenstander nie, want my trots laat dit nie toe nie. En wat nogal van my trots? Dit gaan my in 'n baie slegte lig plaas as ek teen 'n beseerde man baklei, want almal gaan nou vir my staan en lag. Nou kom ons stel ons tweegeveg uit tot jy eers beter voel. As jy nou 'n slim seentjie was, dan het jy ons onmiddellik om verskoning gevra eerder as om hier te staan en ons te irriteer. Wel is jy nog boonop doof ook. Ek moet sê Athos, jy het my definitief oortuig dat ek onmiddellik om verskoning moet vra. Dit is 'n wyse besluit. Toe, waarvoor wag jy dan nog? Ek sal bly wees as ek eers iets kan sê. Ek wil eintlik teen julle al drie geveg het. Daarom wil ek vir julle twee 'n baie groot guns vra. Die mannetjie is 'n nagmerrie. Sê nou maar net Porthos beseer my. En ek kom iets oor, dan gaan ek mos nooit die kans kry om teen die ander twee te veg nie. Ek dink julle moet al drie gelyk teen my veg. Die kind is waar ernstig. Ek het nou genoeg gehoor, Brakanjela, my geduld is nou werklik waar op. Dit lyk my nie jy verstaan waaroor dit gaan nie. As 'n musketier sy woord gegee het, dan moet hy mos daarby hou. So wat van die salf? Gaan jy dit gebruik? Ek het nie jou medisyne nodig nie. Ek kan met toe oë van jou en jou swaard ontslaa raak. Maak dan soos jy lus het. Ek het maar net gedink ek kan jou dalk help. Mag die beste hond wen. Dit beteken beslis ek. Goeie. Ek kan nie glo daai mannetjie is so goed nie. Porthos kan skaars byhou by hom. Wat kan jy nie sien wat Porthos doen nie? Hy is besig om hom die skrik op die lyf te jaag. Dis die een wat twak praat. Hy is laf. En garde! Probeer net oor Porthos so effentjies uit oefening het. Lanklaas aan 'n tweegeveg deelgeneem. Daai mannetjie is sover elke hou van Porthos gekortwiek. Oh, laat Porthos. Ek glo dit nie. Stop! Het jy dit gesien? Waar is hy? Dis genoeg, die geveg is oor. Dankie. So gou. Nou maar, goed dan. Brakanjan, ons het jou vaardighede met die swaard onderskat. Jy's baie beter as wat ons gedink het. Jy kan nou maar as een van ons beskou word. Een van julle? Wag 'n bietjie. Dan mag ek seker nou die salf vir jou gee. Jy mag maar seker. Ek waardeer dit, dankie. Almal vir een en een vir almal. Wagte, die kaptein het gearriveer. Is jy gelukkig in jou nuwe pos? Ja, my heer, dankie. Goed, ek is bly. As jy enige probleme het of enigiets nodig het, moet jy nie bang wees om te praat nie, hoor. Ja, my heer. Jy het reeds kennis gemaak met meeste van die menere, maar ek wil jou graag voorstel aan ons nuwe toekomstige musketier. Sy naam is Brakanjan. Dit lyk my almal hier rond ken van meneer Treviel, né? Ja, jy sal moet doofstom en blind wees as jy in Parys wil bly en nie die kaptein ken nie. Die eerste ding wat jy moet weet is ons wat die kasteel bewaak word musketiers genoem. En beteken dit so waar dat ek ook eendag een kan word? Natuurlik, maar jy sal moet ontslaa raak van daai uitdrukking op jou gesig wat sê ek mag klein wees, maar ek's baie permanent. Baie snaaks. U Hoogheid, is dit waar dat u meneer Treviel se werk bo myne verkies? Dis glad nie wat ek gesê het nie. As u majesteit dit so verkies, sal ek my bedanking as eerste minister indien. Andersins versoek ek dat die musketiers wat betrokke was by die twee geveg agter die klooster ernstig gestraf word. Ons kan nie sulke swak en ongewenste gedrag goed praat nie. Dis nou genoeg, U Eminensie. Werklik, meneer Treviel. Dis uiters onbedagsaam om 'n kamer binne te kom sonder om eers te klop. Met die verlof, U Majesteit, sal ek graag sy eminensie wil antwoord en sê dat indien hy my nie hoor klop het nie, is dit omdat hy te hard gepraat het. Ek verstaan dat hy die musketiers bespreek en daarom behoort ek teenwoordig te wees. Is dit korrek, U Majesteit? Ja, absoluut. Ons stem albei saam, U Eminensie. Natuurlik, U Majesteit. Dis weer sy. Ek kan dit nie glo nie. Juliet! Hier is ek. Jy ken my mos. Brackenjan is my naam. Hoe het jy in die paleis ingekom? Meneer Treviel het my ingebring. So dis nou waar jy eintlik werk. Juliet, kan ek maar inkom? Ek is jammer, maar jy mag nie hier inkom nie. Sy is pragtig, maar baie raar. Au, au, au. Au! Wat doen jy? Hier. Laat my man weg, die goed. Ek kan nie asem kry nie. Ek versmoor. Wat is dit? Help! Is jy dan doof? Ek het mos vir jou gesê mans mag nie hier inkom nie. Ek is jammer, juffrou. U Majesteit, aangesien u my wagte verbied het om hulle swaarde te gebruik, behalwe in uitsonderlike gevalle, behoort die reël vir almal te geld en die wat dit verontagsaam moet swaar gestraf word. En Treviel, aangesien jy probleme het om eenvoudige konfliksituasies te hanteer, voel ek dat jy glad nie bevoeg is om deel te wees van die koninklike wag nie. U Majesteit, ek beveel aan dat die musketiers en sy eminensie se wagte hierdie saak uitbeklei. Dan kan u en u alleen besluit wie u verkies in die koninklike wag. Wel, hy is seker nie, ek sal moet dink. U Majesteit, as u so vriendelik sal wees om my toe te laat, sou ek ook graag 'n voorstel aan u wou maak. Vrede vir een dag. En as daar vir 24 uur geen insident plaasvind nie en die een van die musketiers lig 'n swaard nie, laat ons dit daar. Maar as dit nie gebeur nie, moet hulle onmiddellik die paleis verlaat. Aanvaar jy dit, Treviel, of stem jy saam dat jou straatboewe hoegenaamd nie orde in die strate kan handhaaf nie? Goed dan, ek sal jou voorstel moet aanvaar. Jy is tog so 'n redelike man, kaptein Treviel. Maar beteken dit hulle mag nie hulle swaarde gebruik, selfs al probeer ons hulle uitlok nie. Korrek. Die oomblik wat 'n musketier die ooreenkoms verbreek, wen ons die argument. Los dit vir my, U Eminensie. Julle mag nie baklei nie, al lok die wagte julle uit. Ek het vir hulle my woord gegee en ek weet ek kan julle vertrou, maar onthou dat die volgende 24 uur beslis nie maklik gaan wees nie. Roftie! Roftie, kom terug! Roftie! Ai, tog. Hey, stadig! Ja! Roftie! Ek is so bly om jou te sien. Nee, Roftie, hou op, jy kielie my. Roftie, hou nou op. Meneer. Maar jy is mos die stalkneg van daai herbergier. Ja, meneer, en ek is baie bly ek het u gekry. Nou waarom verbaas dit my nie? Jy soek natuurlik die geld wat ek julle skuld. Nee, dis nie waaroor ek gekom het nie. Die herberg is gesluit, meneer. En nou sit jy sonder werk en jy was nou so gelukkig daar. Ja, maar die gaste het by die dag minder geword, meneer. Daar het omtrent niemand meer by die herberg opgedag nie en die eienaar moes dit sluit toe ek weg is. Het hy vir my u perd as betaling gegee. Ek wou dit nie gehad het nie. Ek kon dit seker verkoop het, maar ek het gedink dat u hom seker mis en toe bring ek hom maar saam met my Parys toe. Jy het die regte ding gedoen. Maar ek sal moet ergens geld in die hande kry. Nee. Ek is sommer nou weer terug. Nee? Bly net daar. Julle is in my pad. Maak dat julle wegkom. Het julle dit gehoor, meneer? Ons vriend wil graag die brug oorsteek. Jy is welkom, maar jy sal dit maar op jou knieë moet. Huh? Het jy nie gehoor nie? Op jou knieë, waar verwag jy nog? Ek weet wat se probleem. Ja, jy's 'n klein lafaard. Dis nog genoeg. Miskien sal jy die volgende keer twee keer dink, né? Nou, haal uit daai swaard. Of is jy te veel van 'n lafaard om dit te doen? Jy's 'n pabroek. Wag. Wat soek julle hier? Toe nou, weg is jy. Ons sal die saak verder hanteer. Dankie, meneer. Is julle reg? Ons is gereed vir 'n geveg. O nee, inteendeel. Ons vra om verskoning namens hom. O oh, nee, julle kan vergeet. Toe vet ek wag. Praat julle nou van my? Wie anders dink jy? Toe lê op die grond. Wat sal ek nou op die grond lê? Ja, goed. Vetsak se maag is beslis 'n probleem, lyk dit vir my. Wat gaan aan? Hi Athos, hoekom lê jy nou op die grond? Hou jou neus hier uit, seun. Ek wil geld by jou leen. Mooi, kan jy rukkie wag? Maar ek is baie haastig. Toe, op jou knieë, gou, jou klein knopneus. Op jou knieë voor ek my vererg. Maak soos die man sê. Ons soek nie julle opinie nie. Toe op jou knieë. Maar vergeet dit, ek laat my nie beledig nie. Doen dit, anders leen ek jou nie 'n bloue duit nie en dis 'n belofte. Los my uit, ek het sopas van plan verander. Is julle nou tevrede? Kruip onder deur my bene. Is julle klomp nou tevrede? Hey, stadig. Lek my stewel. Toe, wat? Nou, werk ek, kom maar, kom aan. Versigtig. Wat gaan aan met julle twee? Hy maak gekker van julle. Hy lek my stewel. Goed dan. Oh nee. Ag nee, wat het jy nou aangevang? Vat so. En so. Stadig. En nog 'n slag so. So ja, dis die einde van daai spul. Hulle gaan beslis nie. Ek gaan dit onmiddellik rapporteer aan sy eminensie. Nee. Wat vang jy aan? Sal julle twee my nou uitlos? Ek sal hom wys. Dankie, maar vergeet om 'n paleiswag te word. Nou, oppas. Wat doen jy? Ag nee, wat doen ek nou? Terwyl alles die seun nog maar net 'n kadet word hy deur almal aanvaar as een van die musketiers. Dit is korrek, U Majesteit. Ek kan dit nie ontken nie. Jy kan jou kop maar oplig, jong man, en luister baie goed na wat ek te sê het. Nou toe nou. Ek kan nie glo wat ek voor my sien nie. Hy's 'n blote kind. Ek kan glad nie die humor hierin sien nie, U Majesteit. Hierdie seuntjie het my wagte aangeval en almal hoogs ontstel. Hierdie mannetjie het sowaar ervare wag vir jou platgeslaan. En hy behoort gestraf te word, U Hoogheid. Ja, absoluut, U Eminensie. 'n Goeie pak slaas miskien al wat hy nodig het. Nee, moenie. Los my. Ek is jammer, maar dis 'n opdrag van die koning. Laat hom gaan. Hæ? Nee, mannetjie is vir niemand bang nie, maar hy het 'n ewige vrees vir 'n pak slaag. Dis 'n teken van volwassenheid. Hy is verskoon. Huh? Verskoon my? En hierdie goudstukke is vir jou. Nou het ek my skuld betaal. Ja, ek het geweet ek kan op meneer reken. Maar ek sal nou maar moet gaan. Wag 'n bietjie. Jy kan mos my knegg word. Ekskuus? Wat het jy gesê? Ek moet u knegg word. Ek is nou nog maar net 'n kadet, maar een van die dae is ek 'n volwaardige musketier. Wel, ek kan nie juis kies en keer as dit by werk kom nie. Ek sal graag vir u wil werk, meneer. Ja, baie dankie, dis wonderlik. Jy sal nie spyt wees nie. Hi, wat is jou naam? U kan my maar Planchet noem, meneer. En ek is Brakanjan. Ek vertrou jou volkome, Juliet. Dis vir my 'n groot eer, U Majesteit. 'n Mens is nêrens meer veilig nie. Richelieu se netwerk strek deur die hele Parys. Sy spioene is om elke hoek en draai. Ek word selfs hier in die Louvre paleis dopgehou. Jy moet baie versigtig wees. Ek is baie onrustig hieroor, Juliet. Dis beslis nie net ek wat in gevaar verkeer nie. Die hele Frankryk se toekoms is in die weegskaal. Ek verstaan nie, Majesteit. U kan my maar vertrou. Kom nader, Juliet. Tree so normaal as moontlik op wanneer jy huis toe gaan. Ek wil nie hê enige iemand moet agterdogtig raak nie. Verstaan jy? Wat se inligting het jy vir my, Rochefort? Ek bring vir u 'n belangrike brief. U moet dit miskien lees. Dis wat 'n mens gewoonlik met 'n brief doen, Rochefort. Die hertog van Buckingham het skielik uit Londen verdwyn. Gerugte doen die rondte dat hy baie siek is, maar ek vermoed dat iemand iets probeer wegsteek. Teen die tyd wat u hierdie brief lees, is hy heel moontlik al in Parys. Dis baie duidelik dat die hertog teen hierdie tyd alreeds in Parys is. Het jy enige iets ongewoons agtergekom sover dit die koningin aangaan? 'n Jong dame en vertroueling het vanoggend haastig die paleis verlaat as dit belangrik is. Sou jy dit as suspisieus beskou? Nie eintlik nie, sy het elke week 'n dag af. Wag 'n bietjie. Wat's verkeerd? Dis baie moontlik dat die koningin en die hertog van Buckingham juis staat maak op die dag wat sy af is. Van nou af kan ons nie bekostig om enige iets mis te kyk nie. Hou almal dop en veral daai jong dame. Dalk lei sy ons nog na die hertog toe. O aarde, hulle hou my dop. Ek is klaar onder verdenking. En die afspraak is vir skaars 'n uur. En as Wedimir se wagte my agtervolg, gaan hulle mos uitvind waar die hertog is. Ek weet, Brak en Jan kan my mos help. Ek het gehoop ek gaan jou weer sien. Jy moet my asseblief met iets baie belangriks help. Maar natuurlik, jy kan my enigiets vra, sê net wat dit is. Sal jy asseblief eentjie saam met my gaan stap? Sal jy dit asseblief weer 'n slag sê? Wil jy nie asseblief saam met my gaan stap nie? Natuurlik, hoe kan jy nog vra? Dis wonderlik. Het jy dit gehoor, Planchet? Ja, meneer. Ek kan glad nie verstaan hoekom daai Wedimir ou ons die hele tyd agtervolg nie, Juliet. Dink jy hy is miskien aangesê om jou te beskerm? Maar sog die sonnetjie bak daarom lekker vandag, né? Wat sê jy? Hy hou ons alweer dop. My gaan hom reg sien, dis nou meer as genoeg. Lekker dag vir 'n uitstappie, né? Dis reg. O, is dit so? Maar vir wat stap jy dan nie 'n entjie verder nie? Miskien in daai rigting. Nou maar goed. Nie omdat jy dit voorgestel het nie, maar omdat ek so verkies. Huh? Juliet, waarheen kon sy verdwyn het? Sy was daar nou nog nie gewees. Juliet! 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 Die vroumens het soos mis voor die son verdwyn terwyl ek al die hele tyd dopgehou het. Juliet het besluit om haar belofte aan die koningin getrou na te kom, al sou dit beteken dat sy te midde van die gevaar dalk haar lewe op die spel sou moes plaas. Sy kon maar net hoop dat sy daarin geslaag het om van Wedimir ontslae te raak. Maak oop, dis Juliet. Kom maar in. Die hertog wag al reeds vir u. Sal u asseblief saam met my kom? Natuurlik. Ek weet nie wat die rede vir u besoek is nie, maar ek wens u alles van die beste toe. Stap gerus in. Goeiedag, U Hoogheid. My naam is Juliet. Ja, ek weet. Welkom. Gaan dit goed met die koningin? Ja, U Hoogheid. Sy kan nie wag om u uiteindelik weer te sien nie. Nou maar goed. Wanneer en waar moet ek haar ontmoet? Wees gereed om my oor 3 dae op die stadsplein voor die standbeeld van Sint Maarten te ontmoet. Nou maar goed, ek ontmoet jou voor die monument so teen 12 uur. Ek moet onmiddellik vir haar majesteit gaan sê dat ek die hertog van Buckingham gesien het en met hom gepraat het. Ek sal dadelik op pad gaan. Wedimir, en hy is op pad hierheen. Wat gaan ek doen? Hy lyk baie in gedagte. Miskien sal hy my nie raak sien nie. Goeiedag. Ja, dieselfde vir jou. Sjoe, ek het daarmee weggekom. Ek het haar beslis al ergens gesien. Maar natuurlik, dis Juliet, die koningin se kamermeisie. Dis wie sy is. Wat verkeerd, kaptein Wedimir? Maak gou, julle moet haar onmiddellik keer. Na watter dame verwys jy, kaptein? Wel, die dame met die swart mantel. Ek beveel julle om haar onmiddellik te keer. Die een wat dit reg kry word bevorder. Wag dit, Merkie. Wag 'n bietjie daar. Nie so haastig nie. Waarheen gaan nie? Kom aan, wag. Wag vas. Ja? Waar kom u vandaan, juffrou? Wat het gebeur? Ek sal later verduidelik, Planchet. Kan ek asseblief vir Rolf leen? Daai wagte is agter my aan. Maar natuurlik, juffrou, wag laat ek u gou help. As u dalk na meneer Brackenjan soek, hy sal vanaand by die Pont Neuf wees so teen 8 se kant. Dankie, Planchet. Sê vir hom ek sal hom vanaand sien. Goed, juffrou, ek sal. Kom aan, Draftie, weg is ons. Ons sal hier nou vir die gereg kom dadelik terug. Arme rug. Dat lyk my die kaptein het opgegee. Daai meneer, wag eers. Ja, wat is dit? Wag, stop ek koets. Oh, no. Juffrou Juliet het hulp nodig. Richelieu se manne het haar agtervolg en sy het vir Roftie geleen om van hulle af weg te kom. En net voordat sy verdwyn het, het sy gevra dat meneer haar om 8 uur hier by Pont Neuf moet ontmoet. Dis goed, baie dankie, Planchet. Ek is baie bekommerd oor Juliet, Planchet, maar hou dit vir jouself. Ons gaan hulp nodig hê, so kry vir Athos, Aramis en Porthos en sê vir hulle wat aan die gang is. Goed, meneer. Daai tweeetjies het my so pas 'n groot guns bewys. Ry. Weg is julle! Die zakdoek het uit daai koets geval. Ai, wag! Jy het iets laat val! Ai, wag 'n bietjie! Jy het jou zakdoek laat val! Huh? Vir wat verloor jy so baie goed? Ek het dit nie verloor nie, Brackenjan. Dis 'n geskenk wat uit my hart uitkom. En dan ken jy nog my naam ook. Waarom is jy so verbaas? Almal in Parys weet van jou heldedade. Ek dink hulle oordryf 'n bietjie, juffrou. Ek leer maar nog om 'n musketier te word. Wel, ek is baie seker jy gaan die beroemdste een van hulle almal wees. Ek is baie bly om dit te hoor, want ek voel self ook nogal so. Ek hoop net ek kan aan almal se verwagtinge voldoen. Ek hoop ons tweeetjies kan verder gesels op 'n latere stadium. Sy is pragtig en sy dink ek gaan 'n wonderlike musketier wees en boonop wil sy my weer sien. Oh, ek het vergeet van haar zakdoek. Woon sy in hierdie huis? Ek het geweet hy gaan kom. Wag! Kom binne. Hoe gaan? Ek is baie jammer. Toe nou, vir wat is jy so skaam? Jy kan gerus binnekom. Dankie. Ek voel gevlei dat jy soveel moeite vir my doen, Brackenjan. Ek wil altyd van baie groot. Jy hoef nie verleë te voel nie. Al my intieme vriende noem my Milady en ek wil graag hê jy moet dieselfde doen. Goed. Dit is vir my 'n eer en 'n voorreg om deel te wees van u intieme vriendekring en boonop is u so 'n pragtige vrou. Waaroor leer ons mekaar nie beter ken oor 'n heerlike koppie tee nie? Ek is doodseker jy sal sommer baie daarvan hou. Dis 'n baie goeie idee. Wat maak keer? Hou jy nie van my tee nie? Ek weet nog nie. Ek hou van heuning in my tee. Miskien wil jy ook 'n bietjie daarvan probeer. As u daarvan hou, sal ek ook daarvan hou. Wil jy self ingooi? Dit was nie heuning wat jy in jou tee gegooi het nie, Brackenjan, maar 'n hipnotiese drankie wat jou in my mag plaas. Jy is magteloos om iets te doen. Jy sal nou my bevele uitvoer. Ek wonder wat het van Brackenjan geword. Roftie, ek moet nou gaan, ek is jammer, ek kan nie langer wag nie, maar jy moet hier bly in geval Brackenjan opdag. Jy verstaan mos wat ek sê. Roftie is dan alleen. Waarheen het die ouetjie verdwyn? Hy moet hier naby ergens wees, julle. Brakenjan! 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 Môreoggend om 3 uur gaan jy die koningin vermoor. Wat kom soek jy die tyd van die nag by die paleis? Maar jy is Brakenjan, een van die musketiers se kadette. Oh. Wie kan dit wees? Môreoggend om 3 uur gaan jy die koningin vermoor. Wie is jy en wat is jou naam? Brakenjan, wat op aarde maak jy hier? Halt! Halt! Hey! Wie is daar? Ek is jammer ek het u wakker gemaak. U kan maar weer slaap, U Majesteit. Juliet, ek was so bekommerd oor jou. Wat het gebeur sodat jy vanoggend hier weg is? Kardinaal Richelieu se manne het my agtervolg, maar ek kon gelukkig daarom van hulle af wegkom. Jy was baie gelukkig geweest. Ek het dit reg gekry om met die hertog van Buckingham te praat. Hy wil u oor 3 dae sien. Ek sal hom na die paleis toe bring en dan kan u met hom gesels. Ek is jou baie dankbaar, Juliet. Met jou hulp sal ek kardinaal Richelieu se planne kan kortwiek. As iemand weet dat die hertog hiernatoe kom, kan dit ernstige probleme veroorsaak. Ek verstaan jou. Hoe durf jy? Asseblief, meneer. O, liewe aarde. Dis Brakenjan. Dit lyk my jy ken hom. Ja, maar ek dink daar's iewers 'n probleem. Môreoggend om 3 uur gaan jy die koningin vermoor. Wat doen jy? Oh, nee! Oh, Brakenjan! Wag hier, ek sal net 'n paar minute wees. Brakenjan was definitief hier. Wel, my vriend. Alles verloop nog volgens plan. Nou ja, ek het beslis my deel nagekom. Die res hang nou van u af. Jy kan op my vertrou. Ek stel voor dat jy nou liewers vertrek, maar stuur asseblief die koets weer terug. Ja, Eminensie. Ja! Brakenjan, wat op aarde gaan met jou aan? Het jy nou mal geword? Oh! Nee, wat jy doen nie, Brakenjan, hou op. Jy weet nie wat jy doen nie, Brakenjan, nee. Oh, nee. Oh. Brakenjan. Hou vas, Juliet. Kom help my asseblief. Ja, U Majesteit. Staan nie in kant toe, Juliet. U Majesteit, asseblief hou op. Dis nou genoeg. Oh my goeie, wat doen ek? Oh, Brakenjan. Dis verskriklik. Ek hoop nie die seun is baie ernstig beseer nie. Is hy 'n vriend van jou? Ja, U Majesteit. Sy naam is Brakenjan. Hy is een van die musketiers se kadette. Maar dan is hy mos die een wat saam met die musketiers teen die kardinaal beklei het. Hy is die beste kadet, U Majesteit. Maar wat het dan veroorsaak dat hy so vreemd optree? Ek weet nie, iets moes met hom gebeur het. Oh, en vir wat maak jy my die tyd wakker? Ek hoop dit is baie belangrik. Dit is, U Majesteit. Ek het inligting ontvang dat een of ander waansinnige beplan om die koningin vannag te vermoor. Paleis onwettig binnegegaan het. Ons het met die musketiers gepraat wat op diens was en hulle het bevestig dat dit wel Brakenjan was. Grote genugtig weet hulle waar hy nou is. Nee, kaptein. Hulle gaan vir die manne wat op wag is vra. Ons het hulle gevra om stil te bly totdat ons weet wat hier aan die gang is, kaptein. Athos, ek is baie trots op jou en miskien kan ons die probleem oplos voor iemand daarvan te hore kom. Sê vir die manne wat op wag is, hulle moet asseblief optree asof niks gebeur het nie. Nee, wat gaan nou aan? Hey, wat doen jy? Lyk ek dalk vir jou soos 'n vis? Hy reageer heeltemal anders as toe hy hier ingekom het. Ek hoop net nie hy het breinskade opgedoen nie. Nou sal iemand vir my sê wie hierdie vrou is, hoekom ek hier is, hoe laat dit is en wat op aarde maak ek hier? Wil jy vir my sê jy onthou sowaar niks nie? Hierdie dame is koningin Anne en jy wou haar om die lewe bring. Ja, dis onmoontlik. Ek glo nie 'n enkele woord wat jy sê nie. Dis asof jy in 'n trance was. Wat het met my gebeur? Daar moet tog 'n verduideliking wees. Al wat ek onthou is dat ek 'n sakdoek opgetel het, 'n mooi dame ontmoet het, saam met haar tee gedrink het en verder kan ek niks onthou nie. Ons sal die vrou moet opspoor. Ja, goed. Anne, dis ek, Louis. Is daar iets verkeerd? Antwoord my. Dis die koning. U majesteit slaap hier miskien al. Miskien het die moordenaar lankal reeds sy afgryslike daad gepleeg. Ek weier om dit te aanvaar. U majesteit. Luister, u majesteit, maak oop die deur asseblief. Ek is nou by jou, Louis. Anne, maak nou dadelik die deur oop vir my. Ja, goed, ek kom. Sy verkeer in absoluut geen gevaar nie. Ek verstaan dit nie, u hoogheid. U majesteit, sal u asseblief vir Brackenjan vergewe en sy vryheid vir hom teruggee? Nou maar goed, hy mag maar gaan. Kom aan, maak gou. Ek is reeds op pad. Dit is absoluut wonderlik. Ek kan my oë nie glo nie, dis 'n geheime tonnel. Ons het nie veel tyd nie. Ek dink jy moet eerder voorstel. Nou maar goed, jy weet seker wat jy doen, Juliet. Kom asseblief in. Wat doen julle hier die tyd van die nag? Is jy veilig? Natuurlik is ek. Deksels, sy leef nog. Milady se plan het hopeloos misluk en die nare klein Brackenjan bevind hom nog steeds hier ergens in die paleis. U eminensie, ek hoop u besef dat dit na middernag is en dat u en die koningin in sy slaapkamer is. Is dit nie omtrent tyd dat u besef dit was net als 'n vals alarm nie? Ja, ek is baie jammer, ek vra u om vergifnis. Richelieu, vir my is die koningin se veiligheid ter enige tyd al wat tel. Ek moet nou omdraai. Volg net die ligstrale daar voor totdat jy by die uitgang kom. Juliet, ek hoop jy besef hoe baie ek als waardeer, maar as jy in een of ander moeilikheid is of dalk in gevaar verkeer, moet jy my asseblief net sê, want ek sal jou baie graag wou help. Ongelukkig is ek nie in die posisie om iets te sê nie, maar wanneer ek mag, sal jy die eerste een wees met wie ek praat. Toe weg is jy nou en sorg dat jy nie verlei word deur 'n ander mooi vrou nie. Bedoel jy ek? Kom nou, jy is regtig baie snaaks. Oh, jy gee glad nie vir my om nie. Jy dink net aan jouself. O oh, nee. Ek moes nooit vir haar majesteit gevra het om jou vry te laat nie. Ek is baie dankbaar. Glo jy my glad nie? Ek weet nie waarom ek besorgd is oor jou nie of waarom ek jou liefhet nie. Sy is besorgd oor my. En sy is lief vir my. So, ek is weer vry. Meneer het nog net mooi niks geëet. Meneer gaan siek word en dis nie 'n goeie idee nie. Wat? Dis baie belangrik dat meneer iets moet eet. Ek kan nie eet nie, want ek dink die hele tyd net aan Juliet. U bekommer u vir niets, sy sal niks oorkom nie. Juffrou Juliet weet hoe om na haarself te kyk. U sal sien, meneer. Miskien is jy reg, maar ek het 2 dae laas van haar gehoor. Hey, wag 'n bietjie. Daar was nou net 2 broodrolletjies hier gewees. Wat gaan aan? O. Dag sy. Dis een van daai diewerige muise. Ja, het jy dalk gesê dief? Ja, waar kom jy aan daai stuk kaas wat binnekort in jou maag gaan wees? Toe antwoord my. Luister, ek is 'n gas hier. Jy maak seker 'n grap. Ek is baie ernstig. 100 geslagte van my familie het al hier gewoon. Die plek is my huis. Huh? En jy bly al daai jare al hier? Nee, nog voor die plek gebou is, het my voorvaders al hier gebly. En toe het die eienaars vir hulle die reg gegee om hier te bly en te leef. En reeds van toe af voorsien hulle julle muise al van kos in die huis? Ja, dit het altyd so gewerk, maar die huidige eienaar het skielik verdwyn. Bedoel jy meneer Bonancé? Ja, hulle het die man onder my neus uitgesteel. En toe meneer Bonancé verdwyn het, het hulle opgehou om vir my kos te gee. Ek sweer ek gaan hier omkom van die honger. Weet julle wat ek probeer sê? Daai mense is monsters. Ek wonder wie is in staat tot so 'n wrede daad. Ek wonder ook. Nou, ons sal hom maar moet help. Absoluut ja, maar weet jy wat? Ons het nog nie eens uitgevind wat is jou naam nie. Wel, aangename kennis, meneer. My naam is Pom. En my naam is Brackenjan. Bly te ken, Pom. Ons manne moet mekaar maar help waar ons kan, né? Is jy lus om vanaand saam met ons ietsie te eet? Wonderlik. Dankie vir die aanbod. Ek is seker ons gaan sommer baie goed klaarkom. Waar is die kos? Plachet, jy het gehoor wat ons gaan sê. Hierdie mannetjie het daar laas iets in sy maag gehad. Goed, meneer. Ja, die lewe is daarom wonderlik. Oh? Hey, Planchet, maak leeg daai kombuis. My maag skree van die honger. Die ouetjie vat alles kop toe. Ek wonder wat nou. Wou jy miskien iets gesê het? O nee, wat laat jy so dink? Die ouetjie is nie sleg nie, maar ek dink ons het 'n probleem. Ek wonder wat het van Juliet geword. Ja, ek ook, né? Ai, Hy wat? het jy miskien al daaraan gedink dat sy verdwyn het om van jou ontslae te raak? Jy praat kafpom. 'n Man kan 'n vrou net so ver vertrou as wat hy kan spoeg. Hulle is almal dieselfde. Hulle gebruik jou net en dan spoeg hulle jou uit soos 'n stuk ou boomgom. Kom aan, jy klink nou net soos 'n ou verliefde koei. Hou tog asseblief op met daai gekerm. Sy's mal oor jou. Sy behoort te wees. Ek ken my storie met 'n swaard. Ek verstaan sy is so effens ouer as jy. Baie effens. Mens kom dit nie eens agter nie. Ek wil jou nou nie loop en ontstel nie en ek hoop ek is verkeerd, maat, maar as sy wel lief is vir jou, is dit seker maar soos vir 'n broer, lyk dit vir my. Oh. Jy klink nog steeds soos 'n koei. Ja! Oh, wat 'n aaklige dag. Wat? Wag 'n bietjie, maat. Is dit nie Juliet daai nie? Was glad nie snaaks nie. Ek het besluit ek gee maar op. Nee, regtig, Brak en Jan, ek is seker dis sy. Jippie! Hoi, wag, Juliet! Hey, wag 'n bietjie. Waarheen gaan jy? Wag vir my, Brak en Jan. Juliet! Dis nou 'n verrassing. Wat doen jy hier, Brak en Jan? Vertel my eers, wat maak jy hier? Die arme idioot probeer vir jou sê hy was doodbekommerd oor jou en hy het die hele Parys vol gesoek na jou. Jy het amper sy hart in stukkies gebreek want hy het gedink hy het jou vir ewig verloor en jy het geen benul wat jy aan hom gedoen het nie. Ek is jammer om julle te onderbreek, maar jy is nou baie onregverdig. Bly asseblief stil. Jy kan ten minste my vriend met meer respek behandel. Gee my een goeie rede waarom ek hom nogal moet respekteer. Dis reg, sê vir hulle wat jy van hulle dink. Hulle behoort jou met baie meer respek te behandel. Trek jou swaard, meneer. Mooi dat jy gees wys hulle wat jy kan doen. Jy's net nog 'n straatboef. Ek het al my vertroue in jou verloor. Kom aan, jou lafaard. Vir wat baklei jy nie soos 'n man nie? Gee asseblief pad, Juliet. Jy's ongelooflik dom. Weet jy nie wie hy is nie? Los dit liewer, Juliet. My naam is nie belangrik nie. As jy gereed is, trek jou swaard. O nee, moet dit nie doen nie, my heer. Hæ? My heer? Maar dan beteken dit mos u is Heeltemal korrek, my vriend, die hertog van Buckingham. Oh, my heer, ek vra nederig om verskoning. Hey, maar mag ek ook weet wat aan die gang is? Hy is die Engelse premier, Pom. Wat? Jy's 'n idioot. Weet jy dit net 'n idioot lig sy swart op teen die premier van Engeland? Ek voel skoon naar. Ja, maar ek het... Jy veroorsaak net moeilikheid. Kan jy nie jou verstand gebruik nie? Dis nou meer as genoeg. Jy's die een wat my aangemoedig het, Pom. Ja. Ek verwag dat jy om verskoning sal vra. Goed dan. Ek vra om verskoning, my heer die hertog van Buckingham. Jy is vergewe en jy lyk na 'n baie brawe man, Brak en Jan. Dis baie gaaf van u om dit te sê, my heer. As u ooit my hulp nodig het of as ek vir u enigiets kan doen, moet u asseblief net so Wel, sê. baie dankie. Mag ek sommer nou van jou aanbod gebruik maak? Ek sal dit waardeer as jy ons na die paleis kan vergesel as 'n veiligheidsmaatreël. Nes u sê. Ek hoop nie jy glo alles nie. Jy mag braaf wees, maar daai hertog is jou ver vooruit. My dierbare skat, ek is jou slaaf. Loop oor my, Juliet. Ek gee nie om nie. Jy kan maak met my net wat jy wil, my hart en lief. Dis nou genoeg, grootbek. Baie dankie vir alles, Brak en Jan. Dis reg, monsieur. Ek is dankbaar en waardeer jou vriendskap. Ek hoop dat ek jou weer ook eendag sal kan help. My heer, dis 'n plesier. Ek veronderstel julle voel dieselfde oor my. Goeiedag. Goeiedag. Totsiens. Die huidige stand van sake bekommer my, Rochford. Die hertog van Buckingham is ergens in die paleis. Ek is jammer, u hoogheid. Ons het alles in ons vermoë gedoen om dit te verhoed, maar die geluksgodin het haar rug op ons gedraai. Ek wens ek kon die situasie verander, meneer. O, werklik. U hoogheid? Dis nie goed genoeg nie. Jy het my sover nog net teleurgestel, Rochford. Ek wil verhoed dat die hertog van Buckingham hierby betrokke raak. Hy is 'n bedreiging vir my posisie. My houvas op Frankryk is in die weegskaal. Miskien is die hertog besig om teen my saam te sweer. Dink u sy majesteit weet wat die hertog beplan? Die koning weet niks. Maar selfs al het hy geweet, sou dit nog steeds 'n probleem wees. Die koningin neem al die besluite in die paleis. Ek kan nie glo dat die hertog en die koningin dit reg gekry het om mekaar alleen in die paleis te ontmoet nie. En ek is totaal magteloos. Ek haat hom. Stap gerus binne, my heer. Ek sal dit waardeer as jy 'n oomblik sal wag sodat ek haar majesteit van die aankoms kan verwittig. Dankie, Juliet. Ek sou dit nie sonder jou kon doen nie. Dis 'n plesier, my heer. Haar Majesteit verwelkom u besoek. Die oomblik het uiteindelik aangebreek. Die hertog was onbewus daarvan dat hy nie alleen was nie. Hy was besig om sy gedagtes agter mekaar te kry vir sy ontmoeting met die koningin en was salig onbewus van die gevaar wat daar geskuil het. U Majesteit. Dis 'n voorreg om u weer te sien. U skoonheid maak elke keer 'n groter indruk op my. U vlei my, my heer, en ek twyfel of ek die kompliment waardig is. O nee, u hoogheid, ek gee my woord dat die skoonheid toegeneem het met die tyd. U is nou selfs pragtiger as toe ons mekaar aanvanklik ontmoet het. As u so aanhou, gaan ek u net nou glo. Vertel my eerder van u. Het u enige probleme gehad met die kardinaal se wagte op pad hierheen? Nee. Gelukkig nie, u Majesteit. 'n Mens gaan nou mos dood verdwaal in hierdie paleis. Eintlik het hy 'n kompas nodig om sy pad te vind in hierdie plek. Maar daar's nie tyd nie, ek moet dadelik vir juffrou Juliet kry. Ja, as ek nie verkeerd is nie, is dit sy daai. Ja, ek is die slimste mens in die hele wêreld. Juliet! Ja? Hierdie kasarm is so groot dat dit my ure gevat om jou te kry. En wat doen jy nogal hier, Pom? En moet asseblief net nie vir my sê dit was op uitnodiging gewees nie. Nee, ek het nie tyd vir kletspraatjies nie. Ek het vir jou 'n baie belangrike boodskap gebring. Daar is 'n vreemde man wat die hertog en die koningin af. Daai man werk miskien vir kardinaal Richelieu. Ek moet dadelik vir haar majesteit gaan sê. Hy is al reeds in die paleis. Ja. Ek stel voor u gee 'n persoonlike item aan my as blyk van die vrede tussen ons twee lande. 'n Halsnoer of 'n armband, enigiets wat ek kan dra. As u aan hierdie versoek voldoen, beloof ek om ons ooreenkoms getrou na te kom. Wat is dit, Juliet? Waarom onderbreek jy ons? Ek vra om verskoning, maar ek het sopas uitgevind dat 'n vreemde gemaskerde man toegang tot die paleis verkry het. Dis verskriklik. Ek vertrek dadelik voordat ek u eer skade aandoen. Wat? Juliet, dis daai man daar, sy. Ek moet jou stop. Doen dit dan. Wat is dit? Ek het jou toegesê. Wat gaan nou? My heer, daar's nie veel tyd nie. U moet onmiddellik vertrek. Ek is bekommerd oor haar majesteit. Los haar maar vir my, ek sal sorg vir haar majesteit. My heer, u lewe is in gevaar, u moet vertrek. As hulle u in haar majesteit se kwartiere aantref, sal sy daarvoor moet boet. Jy is reg, Juliet. Niemand mag van ons ooreenkoms weet nie. Ja, goed. Wat praat jy so baie? Jy moet verdwyn. Hey dame, jy moet wakker word. Wel, dit lyk my ek het so pas 'n koninklike kussing geword. U majesteit? Wat het geword van die hertog van Buckingham? U kan ontspan, U majesteit. Die hertog is reeds veilig. Ek waardeer dit. Baie dankie vir wat jy gedoen het, Juliet. Ek was amper in die moeilikheid geweest. So 'n insident sou die koning baie ontstel het. U hoef u nie te bekommer nie. Sy majesteit het 'n belangrike vergadering in die kelder bijeengeroep. Ek is verlig om te hoor ons ooreenkoms bly geheim, maar ek het vir die hertog iets beloof as blyk van my vertroue in hom. Ek wil hê jy moet dit persoonlik vir hom gee. Sal jy dit vir my doen? Ja, U majesteit. Wat ek in gedagte het, is in die kamer hier langs aan. Jy moet dit vir hom gee saam met 'n brief wat ek vanmiddag aan hom sal skryf. Dis wat ek in gedagte het. Hierdie diamante lê my baie na in die hart. Wat? Dis die diamante wat sy majesteit vir u gegee het en wat u net op spesiale geleenthede mag dra. Is dit reg, U majesteit? Dis reg, Juliet, en dis ook die kosbaarste juwele wat ek besit. Maar die voortgesette harmonie tussen Frankryk en Brittanje is vir my net so kosbaar. Ek vertrou die juwele nou aan jou toe en vra dat jy hulle na die hertog neem. En sê ook vir die hertog dat ek hom vertrou en die vrede tussen ons lande as belangrik beskou. Ek verstaan nie, hoogheid. Juliet, jy's 'n wonderlike vriendin. Ek hoop jy verstaan hoe gevaarlik dit kan wees as enige van die inligting in my vyande se hande moet beland. Is jy steeds bereid om my te help? Maar natuurlik. Is jy baie seker hiervan, Rochefort? Ek gee u my woord, u eminensie. Die inligting kom direk van 'n kamermeisie wat vir haar majesteit werk. Ek vertrou haar ten volle. Goed dan. Ons moet daardie brief onderskep voordat dit by die hertog van Buckingham afgelewer word. Verstaan julle my? Wiedemer, jy moet persoonlik daarna omsien. Ek hoop dat jy vir my goeie nuus gaan bring. Natuurlik. En dit? Juliet word agtervolg deur Wiedemer. Brak en Jan moet dadelik hiervan weet. Meneer, Wiedemer agtervolg vir Juliet, sal ons iets doen, meneer? Saal onmiddellik vir Roftie op. Sy maak dit vir ons sommer baie maklik, manne. Weg is julle. Wat het ek verkeerd gedoen? Daai mooi boksie, miskien het jy iets belangriks daarin. Gee dit. Nee, Gee. los, dis myne. Moet dit asseblief nie doen nie. Hou op, skree, dit gaan jou niks help nie. Hou op. Gee dit vir my. Nee, asseblief. Nee, Ek kan nie sien nie. Oppas, kaptein. Wat gaan aan? Ai, wat is hier aan die gang? Ek is nie bang vir enige gemaskerde man nie. Ek daag jou uit. Maar ek is op pad, Juliet. Brak en Jan is net betyds. As jy jou lewe liefhet, los haar uit. Wees versigtig. Hier, Wiedemer. Nee, Daai ding hier. Dis myne. Ja, pas 'n mens 'n vaardige ruiter is, nie waar nie, meneer Wiedemer? Keer hom, daar's 'n belangrike brief daarin. Maak seker dat hy onmiddellik by sy eminensie uitkom. Is baie belangrik. Maak gou, meneer Radford. Oh, my. Idioot! Jy is 'n hopelose imbesiel. Is dit die brief wat jy by Juliet afgeneem het? Hier's niks hierop geskryf nie. En noem jy dit miskien diamante? Dis net 'n spul grys klippe. Ek is baie beïndruk met jou optrede. Mag ek jou komplimenteer met jou ongelooflike dapperheid? Baie dankie, my heer. Ek wil graag vir jou hierdie waardevolle aandenking gee as blyk van ons vriendskap. My familiewapen is daarop. O, baie dankie, dis werklik baie mooi. As jy ooit in Engeland kom en jy beland in die moeilikheid, sal hierdie swaard vir jou heelwat deure oopmaak. Jy is baie vrygewig, my. Ek is baie trots op jou, Brak en Jan. Dankie, Juliet. Dis daai gemaskerde man. Wie jy ook al is, jy kan nie keer vergeet van wegkom. Hy is glad nie gevaarlik nie. Hy werk vir my. Hy is net 'n veiligheidswag. 'n Veiligheidswag? Toe ek hom gister in die paleis gesien het, het ek nie geweet hy is in Frankryk nie. Dit was 'n skok. So daai man is jou vriend. Hy is een van my beste wagte. Hy wou ons maar net beskerm en hy het ook. Die geheimsinnige gemaskerde man was toe nooit een van kardinaal Richelieu se agente nie. Hy kon met 'n geruste hart terugvaar Engeland toe op die sonnige dag. Die hertog was veilig tussen vriende. Intussen het Brackenjan se selfvertroue toegeneem en sy heldedade vermeerder. Hy was op pad om 'n ware musketeer te word. Ek het uitgevind dat die houer met die regte diamante na Engeland verskeep is. Dit moet die bekende diamante wees wat die koning vir die koningin gegee het die dag toe sy gekroon is. Dis fantastiese nuus, Rochefort. En mag ek vir u vra waarom? Haar majesteit gaan baie spyt wees oor hierdie indiskresie. Kom binne. Ek is jammer om julle te onderbreek, Eminensie. Inteendeel, milady, dit pas my uitstekend. Ek het 'n baie belangrike sending vir jou. Jy moet onmiddellik Engeland toe vertrek, asseblief. Ek is altyd tot die beskikking. Die koningin het vir die hertog van Buckingham 12 diamante gegee. Vind hulle en bring hulle hierheen. Dis verskriklik. Wat gaan ek nou doen, Juliet? Oh, ek het niks oor hom voor te leef nie. Sy eminensie weet alles. Ek is geruïneer. Sê asseblief vir my wat verkeerd is, Majesteit. Ek sou u baie graag wil help. Dit het te doen met die kussie diamante wat ek vir die hertog van Buckingham gegee het as 'n blyk van vrede. Die koning verwag dat ek die juwele na die bal moet dra die naweek. Ek neem aan sy eminensie is hierby betrokke. Behep is 'n beter woord en ek kan dit nie verdra dat daai inmengende gedwaas by politiek betrokke raak wat niks met hom te doen het nie. Help my, Juliet. Ek moet 'n oplossing hiervoor kry. Stuur iemand om vir u die diamante terug te bring sodat u hulle hierdie naweek by die koninklike bal kan dra. Maar dis onmoontlik. Niemand sal u toegewydheid aan die hertog verstaan nie. Ek sal 'n vriend van my na Engeland toe stuur. Ek vertrou hom ten volle. Dankie, Juliet. Ek maak staat op jou. Nou goed dan. Ek sal alles reël. Lankal gedink ek sal goed lyk in meer elegante klere. Ja, ek sien so. In Brittanje is protokol baie belangrik en ek wil sorg dat ek meer weet van protokol af as die hertog self. Ja, toe maar dit lyk nie vir my jy hoef daarvoor bang te wees nie, Pom, hè? Nee. Verskoon my, meneer. Ja. Ek het 'n afspraak met die hertog en ons twee het baie ver gekom. U mors my tyd, meneer. Maar ek weet die hertog sal my wil sien. Ek is nie sommer enige hier jy nie, meneer. Natuurlik, dit is duidelik, meneer, maar u sal verstaan dat die hertog baie besig is en ons sal dit waardeer as u liewer môre terugkom. Maar ek is jammer, ek kan dit nie doen nie, meneer. Kan ek asseblief nou aankom? Meneer, die hertog sal besluit of hy u wil sien en nadat u skriftelik verlof gevra. Dis die prosedure wat almal volg. Wat doen ek nou? Ek het 'n idee. Vir wat gebruik jy hierdie swaard wat die hertog vir jou in Frankryk gegee het nie? Hy het mos gesê dit sal al die deure vir jou oopmaak. Maar natuurlik. Kyk baie goed na die familiewapen op hierdie swaard. Miskien moet jy 'n bietjie nader kom. Lyk dit dalk vir jou bekend? Ek glo dit nie. Dis my heer se familieskild, dit behoort net aan hom. Mooi, dit lyk of jy ons nou begin verstaan. Jy besef nou hoe belangrik ons is. Hierdie ou hier is Brackenjan en hy is 'n vriend van die hertog en ek en hy reis saam. Maar ek is baie jammer, meneer. Brackenjan, wat 'n verrassing. Ek is bly jy het ook gekom, Pom. Welkom in Engeland. Baie dankie, my heer. Die vloer is vol waks. Kom, volg my asseblief. Die brief gaan oor die diamante. Julle is te laat. Die saak is reeds opgelos. Maar dit is heeltemal onmoontlik. Die diamant is op pad Frankryk toe. 'n Dame wat namens die koningin opgetree het, het hulle kom haal. Sy het gesê dat die koning wil hê dat haar majesteit die diamante na die bal moet dra. Daarom het ek dit vir haar gegee. Kan u my enigiets vertel van die dame? Sy was baie mooi. Verskoon my, my heer, maar u het 'n swakheid vir mooi vroue. Ek is baie seker sy werk vir kardinaal Richelieu. Ja, alles word nou vir my baie duidelik. Die kardinaal sweer saam teen die koningin. Ja, hy wil sorg dat die koningin nie die juwele het om na die bal toe te dra nie. Ek het 'n vreeslike fout begaan. Haar majesteit sal my nooit vergewe nie. Ons moet die diamante terugkry, my heer. Ons staan nou net in tyd, Bos. Ons moet daai dame kry voordat sy in Frankryk aankom. Hy's reg. Ek hoop jy sal my help om die koningin se juwele terug te kry, Brackenjan. Ek sal dit baie waardeer. Natuurlik, my heer. En so het Brackenjan, Pom en die hertog van Buckingham met die beste voornemens vertrek en gehoop dat hulle die koningin se diamante betyds sou kon opspoor. Goeiedag, meneer. Ek is die hertog van Buckingham. Ek het u hulp nodig. Het u dalk die dame op hierdie portret ergens gesien? Sy het sopas per skip vertrek na Frankryk, daar. Dis nou regtig jammer. Ja, ek is bevrees ons was te laat geweest. En wanneer vertrek die volgende skip? Die volgende skip na Frankryk vertrek eers oor 'n week. Dis nou regtig 'n probleem. Ons sal haar nooit inhaal nie. Ek het 'n skip van my eie. Dis nie baie groot nie, maar dit vaar goed. Wonderlik. Goed dan. Kom ons gaan. Vasberade en onverskrokke het ons drie helde die soektog na Milady aangepak voordat sy die koningin se diamante aan kardinaal Richelieu kon oorhandig. As hulle sou faal, sou dit haar majesteit in 'n baie groot verleentheid plaas. Die belangrikste faktor was tyd en Milady het 'n groot voorsprong gehad. Pom, wat op aarde probeer jy doen? Ek het gedink dalk kan die blaasbalk ons help om vinniger te vaar. O, oh, ek sien ja. Wel, miskien werk dit tog, hè? Ja, lekker mis. Ek is die hertog van Buckingham. Stop dadelik die skip. Ja. Ja, wow. Hi. Bye, hi. Dit lyk my julle vissies weet nie wie ek is nie. Kyk, dis sy. Dis Milady. Wag. Stop dit. Miskien moet jy gesien het wat ek met daai twee visse aangevang het. Daar's niks van hulle oor nie. Hoi! Jy, as jy dink jy gaan so maklik ontsnap, kan jy maar weer dink. Jy gaan beslis nie wegkom nie, so gee liewer op. Ons is jammer oor die pyn en verleentheid. Verskoon ons, juffrou, maar wat is jou regte naam? Nou maar goed, ek is Graffin de Winter. Waarom wou u daai diamante hê? Dit was 'n opdrag van kardinaal Richelieu. Hy wou hulle gehad het om die koningin in die verleentheid te plaas, deur haar te verhoed om dit na die bal te dra. Hier is hulle. Sy eminensie is vol verrassings. Haar majesteit gaan baie bly wees oor hierdie diamante. Ek sou dit nie sonder jou hulp kon doen nie, Brackenjan. Ons vriende kom vandag terug. Ek dink is hulle skip. Ek hoop alles het volgens plan verloop en dat hulle die diamante saamgebring het. Ek is baie seker alles het volgens plan verloop. Welkom tuis, my vriende. Het julle die diamante saamgebring? Was daar ooit enige twyfel? Verskoon tog, maar ek dink dis nou tyd om te gaan. Ons is gereed, meneer. Loop gerus, ons sal jou volg, Brackenjan. Ja. Laat ons weg wees. Ja. Ja. Giddy up. Dit was 'n jeuglike dag. Die adel het reeds saamgedrom in die paleis se balsaal ter herdenking van die koningin se verjaarsdag, terwyl Brackenjan en sy getroue vriende hulle gehaas het om die diamante aan die koningin toe te vertrou, sodat sy dit om haar hals kon dra. Ons moet die pas volhou, manne. Die son is al reeds besig om te sak, Juliet. Die majesteit. Hulle het geval. Moet jy nie bekommer nie, hulle sal betyds wees. Regtig. Die bal begin oor net 'n paar minute. Ek is baie seker hulle sal betyds wees, die hoogheid. Kom aan, Roftie, vinniger. Hulle wag al reeds. Ons wil nie laat wees nie. Die oomblik van waarheid het aangebreek. Die koninklike bal het amptelik begin. Sy majesteit, die koning. Jy lyk pragtig, Anne. Maar waar is my diamante? Verskoon my, U Majesteit, maar parels pas baie beter by my verjaardag uitrusting. Ek verkies nog steeds dat jy die diamante dra, Anne. Oh, En maak asseblief gou, die bal het reeds begin en almal sit gretig en wag. soos U verkies. Dit lyk of die plan vrugte gaan afwerp. Sy gaan in 'n baie groot verleentheid wees. Hy het nie gekom nie, Juliet. Dit beteken hulle het misluk. Ek weet nie wat om te sê nie. Ons moet gou maak, ons is hopeloos te laat. Dit sal nie meer lank wees nie. Die koningin moet nou haar verskyning maak. Ai, wag vir my, wees versigtig. Moet dit net nie laat val nie. Eminensie, u plan is gekortwiek. Dis die diamante, u eminensie, haar majesteit het hulle so waar teruggekry. Ek het misluk. Milady gaan hiervoor betaal. Kom ons gaan. Jy het dit sowaar gekry, Brackenjan. Dis wonderlik, dis fantasties. My liefste Juliet. Dit is wonderlik. Jy was vandag 'n volwaardige musketier, Brackenjan, en ons is almal trots op jou. Weg is ons, Roftie. Hoop is jy, Juliet. Jy lyk baie aantreklik in jou militêre uniform. Dit was op hierdie dag wat al Brackenjan se drome waar geword het. Hy het nie net Juliet se liefde en toewyding gehad nie, maar ook die onvoorwaardelike respek van drie vriende, Porthos, Athos en Aramis. En boonop die liefdevolle bewondering van sy moeder en vader by die huis, wat hom deeglik onderrig het in die deugde van edelheid, dapperheid en eerbaarheid. Hulle was baie trots daarop dat hulle seun toegelaat is tot die koning se koninklike musketierwagte. Hey, wat van my? O ja, 'n klein pom het vir ewig trou beloof aan Brackenjan. Want julle sien my vriende, hulle het 'n baie spesiale belofte gedeel. Te midde van gevaar was hulle met elke geveg daar en hulle plig teenoor Frankryk sou nooit ooit verstryk nie, want hulle het beloof, een vir almal en almal vir een.